Goeiedag produsente. Heidaglik is daar baie Facebook en WhatsApp boodskappe wat die ronde doen oor die groot hoeveelhede skaapvleis en lammers wat ons in April maand ingevoer het teen baie lae pryse. En ek stem saam, indien jy na daai syfers gaan kyk, sien jy onmiddellik rooi ligte flikker. Die Mei maand syfers is ook al uit en vir Mei maand het ons 349 ton skaapvleis ingevoer. Dit was 138% meer as 'n jaar gelede. Die prys was R29.11 die vryhandelprys wat ongeveer 10% laer was as 'n jaar gelede en hierdie vleis het hoofsaaklik uit Australië uitgekom. Nou, ons moet egter hierdie syfers net so bietjie in perspektief sit, want as jy net na daai syfers kyk, dan gaan die rooi ligte aan en dit klink regtig verskriklik. Kom ons kyk eers na die hoeveelheid vleis wat inkom. In Suid-Afrika produseer ons so byna 160.000 ton skaapvleis per jaar. As jy dit deur 12 maande gaan deel, dan is dit hier amper 13.500 ton per maand wat ons binneland produseer. Hierdie 350 ton wat dan ingevoer word, verteenwoordig dan slegs 2.6% van die totale binnelandse produksie, wat dan nie so baie is nie. Ons moet onthou dat Suid-Afrika 'n netto invoerder van skaapvleis is en ons kan nie genoeg produseer om aan die binnelandse mark te voldoen nie. As ons dan na die prys gaan kyk, die R29.11 is 'n free on board prys. Dit beteken dat dit die prys is waarteen die vleis in Australië op die skip gelaai word. Dit sluit nie die vragkoste na Suid-Afrika toe in nie, dit sluit nie die versekering in nie. Daar's nie invoerbelasting in Suid-Afrika, jou hawehanteringsfooi, jou vervoerkoste in die binneland nie. Boonbehalwe hierdie koste is maar ook 'n 40% ad valorem tarief op die R29.11 bygevoeg gaan word om dan by 'n finale prys uit te kom. Ek het aanname gemaak van die koste, ek het gesoek vir pryse vir skipvervoer hiernatoe vir versekering vir jou belasting, die ad valorem tarief van 40% is maklik om uit te werk en as jy dan al daai kostes bymekaar gaan tel, dan land die vleis hier op die mark vir so R56 per kilogram voor BTW. Onmiddellik is dit 'n groot verskil van die R29 af. Ons kan vir mekaar sê dat dit nog steeds laer is as die seegraadprys van ongeveer R60 wat in die binnelandse mark behaal word. Maar daar moet ook onthou word dat hierdie vleis gevries is. Dit is 'n bevrore produk en is heel waarskynlik 'n baie laer kwaliteit produk aangesien daar droogte in Australië ook is, noodslagtings en dis is dit ou diere meestal met baie min vet, dink aan seën 0 grade waaraan geslag en ingevoer word en daai produk kan nie dieselfde prys behaal as ons binnelandse mark nie. Hierdie produk waaraan ook nie in vertoonyskaste uitgestal nie, maar word hoofsaaklik as 'n goedkoper produk bemark en dus moet die prys laer wees. Ek dink ek verstaan die kommer oor die getalle en die prys, maar wanneer ons dit so 'n bietjie in perspektief sit en ons sê vir mekaar dat invoere net 2.6% van plaaslike produksie is en dat die prys regtig baie naby aan ons prys is, dan verstaan mense dit so 'n bietjie beter. As ons kyk na die lewendige skaapinvoere, het daar vir Mei maand so amper 95.000 lammers ingekom van hoofsaaklik Namibië half of amper net Namibië. Nou hierdie 95.000 lammers wat ingekom het, het vir 'n gemiddelde prys per kop van R1112 ingekom. Nou onmiddellik dink jy ook, maar dis min vir 'n lam wat geslag moet word en dis 'n klomp skaap. Ek wil nie te veel uitbrei oor die Namibiese invoer nie, ons het al daarna gekyk, maar daar moet weer eens onthou word dat daardie prys die prys per dier is wat die Namibiese agent betaal word vir die dier. Daarna moet hy nog Suid-Afrika toe vervoer word en daar's dus ander kostes wat bykom. As jy egter net die prys vat wat betaal word vir die dier en onthou dat hierdie lammers ongeveer 15 kg uitslag van wat ons hoor en ook dan minder vet het as ons diere en dis 'n laer prys behaal, dan gaan deel jy daai R8112 deur die karkasgewig en jy kom op 'n prys van so R74 per kilogram
karkas uit wat dan betaal word vir daai diere. Wat weer eens relatief naby aan die Suid-Afrikaanse pryse is, bo op daai R74 met jou vervoerkostes ensovoorts dan nog bykom en dan sien ons ook dat hierdie prys redelik in die kol is. Ek dink dis nodig om vrae te vra. Ek dink is nodig om mekaar te wys as ons iets sien wat nie snaaks lyk nie. Ons moet aanhou om die vrae te vra en te verseker die goed is reg. Van die RPO se kant af kan ons nie invoere stop nie, maar ek kan julle verseker dat ons dit elke maand monitor, dat ons kyk dat vleis nie teen belaglike bedrag van R2 of R5 per kilogram inkom nie, en indien dit wel gebeur, stel ons mense aan wat hierdie goed ondersoek en dan die pryse regmaak sodat die nodige ad valorem tariewe en belastings op hierdie produkte betaal kan word.